Dis 'n spesiale boodskap vir jou my broer van Westbury af. Neil de Beer, ons is 100% agter jou. Ons bid vir jou, né? Jy gaan ons lei. Ons mense se wils gaan vir jou. Ons nodig julle en ons sê baie dankie waarvoor julle staan en wat julle gedoen het deur dik en dun. Julle is daar, so you are always there for us, for our people. Thank you.